En vanoggend wil ek so 'n bietjie deel, bietjie van my getuie, 'n stukkie van myself. Die Gees het my gelei en gesê dat ek moet so 'n bietjie van myself gee. So ek het Februarie 2023 het my, en ek moet dit deel sodat ons die woord sal verstaan. Het my eksman vir my kom sê dat hy wil nie meer in die huwelik wees nie. Hy wil skei. En ek dink dit is een van die ergste woorde vir 'n vrou om te hoor. Dit het my natuurlik uitmekaar uitgeruk en ek het vir maande, vir weke met die nuus binne in my rondgeloop en geworstel as dit ware. Geworstel met dit en voor die Here gesit en vir die Here gesê dat ek gaan dit nie doen nie. Ek gaan nie skei nie. Ek gaan nie weer skei nie. Ek het alles gedoen. Ek het gevas, ek het gebid, ek het mense ingeroep om te kom help. Ek het berading gereël, ek het alles gedoen. En ek kry 'n droom een aand. En die droom is 'n duidelike boodskap vir my dat God vir my sê dat ek moet instep tot die divorce. Ek skrik die oggend wakker en ek skrik wakker in trane, want toe weet ek onmiddellik God sê vir my dat this is what's going to happen. Ek moet instep tot die divorce. En ek wil ons vat na Johannes 20. En die rede hoekom ek dit deel mee, is omdat ek 'n opdrag gekry het om in te step in 'n dooie situasie in. Wat vir mens onmoontlik lyk. Ja, Johannes 20 hardloop nadat Maria vir Petrus en die disippels gaan sê dit dat die graf is leeg, Jesus het opgestaan. Hardloop Petrus en nog 'n disipel, hulle noem hom die gunsteling disipel, hardloop na die graf toe. En toe hulle by die graf kom, toe staan die disipel stil. Want hy sien die graf en hy staan stil, hy wil nie ingaan nie. En Petrus kom en hy hardloop verby hom en hy gaan in die graf in. Die skrif sê hy gaan in die graf in. En toe hy binne in die graf kom, toe sien hy die linne wat daar lê en die doek wat Jesus op sy kop gehad het wat daar lê. En na hom, vers 8 sê, toe gaan die ander disipel ook in die graf in. En toe hy binne in die graf kom, sê die skrif, hy het ingegaan, hy het gesien en hy het geglo. So toe God vir my sê dat ek moet instep tot hierdie dooie situasie. Toe lei God my in die graf in, wat vir mense gelyk het na 'n dooie situasie. En toe ek binne in die graf kom, toe sien ek, net soos Petrus gesien het toe hy binne in die graf staan, toe sien hy daar's lewe in die graf. Daar is nie dood in die graf nie. Daar is